Die vennootskap tussen Sanlam en Tafelberg vir die Sanlampryse vir jeuglektuur bestaan al van die 1980s af. Die wenboeke vir 12 tot 18-jariges verteenwoordig die beste skryfwerk van ons plaaslike skrywers in al die tale wat in ons land gepraat word. Vir baie skrywers is dit 'n lewensdroom wat waar word. Gepubliseerde skrywers kompeteer teen nuwe skrywers op gelyke voet, omdat die manuskripte anoniem beoordeel word. Met die kompetisie wil ons skrywers van alle ouderdomme motiveer en aanmoedig om te skryf, sodat ons uitsonderlike jeugboeke op die boekrakke kan sit.